1998 het ek een van die grootste leierskaplesse ooit geleer. Dani, jy is nooit te groot om die kleinste ding te doen nie. Vandag wil ek met jou praat oor dienende leierskap. En ek glo dis my en jou enigste opsie, dienende leierskap. Dis uiteindelik die Jesus-model. Johannes 13, Jesus trek 'n voorskoot aan en hy was sy disippels se voete. Is jy 'n dienende leier? Is jy bereid om goed te doen wat ander mense dalk nie bereid is om te doen nie? Prakties, wanneer laas het jy 'n papier opgetel waar niemand jou sien nie? Wanneer laas het jy 'n toilet skoongemaak waarvan niemand weet nie? Daar's net een tipe leierskap en dit is dienende leierskap. Ek glo dis die model wat Christus vir my en vir jou agtergelaat het. En dienende leierskap verg dat ek en jy sterf in onsself. Sterf in ons eie wil, in ons eie ambisie en God se eer en God se heerlikheid soek in alles wat ons doen. Want alles wat ons doen, doen ons nie vir mense nie, ons doen dit tot eer van die Here. My belewenis is dat dienende leierskap is aansteeklik. Dienende leierskap motiveer mense om saam met jou 'n pad te stap, want hulle beleef iets van Christus in dit. Mag ons nie soek na mag en posisie nie, maar mag ons leiers wees wat elke dag spreekwoordelik ons voorskoot aantrek en ander en hierdie samelewing en waar God jou geplaas het, dien tot eer en verheerliking van sy naam. Cheers.